laatste van hy is die oulikste en hy kon hom in man gehou. Fik het die meester gebring met 'n klein baggie en wat is jou bag net op R20? Jy moet vroeër geloop het met die kind. Ek gaan self na DC next jaar. Ek kan nie op jou depend dat die kind is die oulikste so hy moet nie meester gemaak het. Jou familie is